Goeiemôre graad 7's, ek hoop het gaan met julle goed hier op die 1 Mei. Kom ons kyk gou 'n bietjie daar na die huiswerkies wat julle gehad het. Oefening 6.15, nommer 1.2, 75% van 28 meter. Onthou die eerste dingetjie wat ons nou moet doen, ons moet daai 75% moet ons gaan skryf as 'n breek. So ons sê was nou 75 op 100 maal met 28 op 1. En dan kan ons kyk waar kan ons kanselleer. Ons sien maar daar's 'n 100 onder die lyn en daar's 'n 28 bo die lyn. En ons sien daarso dat 4 gaan in 125 keer en 4 gaan in 28 in 7 keer. Maar nou sien jy 'n interessante ding daarso. As ons nou kyk daarso in die sirkeltjie, daar het ek nou 75 op 25. Nou kan ons weer gaan kyk, wat kan 'n 75 indeel? Wat ook in 25 kan indeel, en ek sien, nee maar wag, 25 gaan in homself in 1 keer, en 25 gaan in 75 in 3 keer, so daar kan ek vereenvoudig ek nou eintlik daai breekie, né? En nou bly oor bo die lyn 3 maal 7 wat 21 is, onder die lyn 1 maal 1 wat 1 is, en 3 maal 7 gee vir my 21, so my antwoordjie daar, 21 meter. Nommer 1.3, 80% van 45 liter. Weereens skryf ek my persentasie eers as 'n breek, net 80 op 100, maal met 45 op 1. En nou kyk ek weer, wat kan in 100 indeel, wat ook in 45 kan indeel. Ek sien, maar 5 gaan in 120 keer, en 5 gaan in 45 in 9 keer. En nou kry jy weer daar so 'n 80 op 20, nee, en daai 80 op 20 kan ek ook gaan vereenvoudig. 20 gaan in homself in 1 keer en 20 gaan in 80 in 4 keer, né? En wat bly dan oor bo die lyn? 4 maal 9, onder die lyn 1 maal 1 en 4 maal 9 gee vir my 36. So my antwoordjie daar is 36 liter. Nommer 2, 62% van 300. Onthou jy het vir die toets gekry 62%, nou wil jy weet wat het jy uit 300? En 62 op 100 maal met 300 op 1, en ek sien ek kan kanselleer, 100 gaan in homself in 1 keer, 100 gaan in 300 in 3 keer, en 62 maal 3 gee dan vir my 186. So op jou vraestelletjie daar iewers in die hoërskool het gestaan 186 uit 300, en langsaan is gelyk aan dan 62%. Dan by nommer 3 wou hulle geweet het, van die kinders in die skool, daar's 500 leerders in die skool, nee, ekskuus tog, die vorige sommetjie, daar 640 leerders in die skool, en 55% van die leerders is meisies, so 55% van 640, so weer eens skryf ek dit 55% as 'n breek, 55 op 100, maal met 640 op 1, en ek sien daar so maar 20 gaan in 105 keer, en 20 gaan in 640 in 32 keer. En dan sien ek nou weer, daar so sit ek daar in die sirkeltjie wat ek veel trek, 55 op 5. Nou dit kan ek ons nou gaan vereenvoudig, en ek sê onder die lyn 5 gaan in 5 in 1 keer, en 5 gaan in 55 in 11 keer. En dan skryf ek maar net 11 maal 32, en 11 maal 32 gee vir my 352. So daar's 352 meisies in die skool, en dan by 3.2 wil hulle net geweet het hoeveel seuns is daar. So ek kan eintlik op 2 maniere werk daar. Ek kan gaan sê, maar daar is mos 640 kinders in die skool, en daar's 352 meisies, so kan net 'n aftrek sommetjie gaan maak, en ek sien daar's 288 seuns. Of ek kan gesê het, maar as 55% dogters is, dan moet 45% mos seuns wees. So kon ook gesê het 45% van 640, en dit sou vir jou dan presies dieselfde antwoord gegee het, 288 seuns. As ons dan kyk na vandag se stukkie oor persentasie, dan het ek weer vir jou daar 2 voorbeeldjies geskrywe. Sien jy kry vir sy toets 14 uit 20, daar kan julle sien, daar het ek sommer 'n prentjie ingesit van die toetsie, 14 uit 20, so wat is sy persentasie, nee? So ons gaan net skryf 14 op 20, 14 uit 20, net soos wat dit op die toetsie staan, 14 op 20 maal met 100 op 1,
En alwaar ons nou gaan kyk, waar kan ek kanselleer? En ek sê 20 gaan in self in 1 keer, 20 gaan in 105 keer, en 14 maal 5 gee natuurlik vir jou 70%. Onthou ons maal het met 100, of 100 op 1 dan, om die persentasie te kry, want persentasie is ons altyd uit 100 uit. Dan het ek vir jou nog 'n voorbeeldjie gegee daarso. Ook bereken die persentasie. Mia teken 36 van haar span se 60 doele aan. So hulle het lyk my 'n lekker groot oorwinning behaal en sy het nogals nie te slegte doelie. So sy het 36 van haar span se 60 doele aangeteken. So watter persentasie van die doele het sy aangeteken? So weer eens skryf ons 36 op 60, 36 uit 60, 36 van haar span se 60 doele, maal met 100 op 1 om die persentasie te kry. En ek sê weer, 36 op 60 maal 100 op 1, ek kyk waar kan ek kanselleer? Ek sien daar so 10 gaan in 60 in 6 keer, 10 gaan in 100 in 10 keer, en nou kry ek weer daai wat ek net nou gehad het daarso, daar is 'n dingetjie 36 op 6 wat dan oorbly daarso, en nou kan ek mos daai gaan vereenvoudig, né? 6 gaan in 6 in 1 keer, 6 gaan in 36 in 6 keer, en wat bly nou bo die lyn oor? 6 maal 10 is 60, onder die lyn 1 maal 1 is 1, en 60 op 1 gee natuurlik vir my 60, so sy het 60% van haar span se doele aangeteken. Onthou, enige plek waar ons die persentasie moet gaan bereken, of dit nou jou toetspunt 14 uit 20 is, of het 36 van jou span se 60 doele wat jy aangeteken het, of 2 van jou span se 4 doele wat hulle in die hokkie aangeteken het, of jy het 100 van jou 300 rand sakgeld uitgegee, dit maak nie regtig saak nie. Enige plek waar jy 'n persentasie moet gaan neerskryf, skryf ons dit dan maal met 100 op 1, sodat ons op die ou end die persentasie kan kry. En dan het ek vir jou so 'n paar sommetjies gegee vir huiswerk, oefening 6.15 nommer 2.1 tot 2.3 en oefening 6.17 nommer 4 en 5. Geniet dit, doen lekker die sommetjies en geniet julle naweek, as julle dit voor die naweek doen, en as julle dit maandagoggend doen, geniet ook julle naweek, dan doen julle die sommetjies maandagoggend.